Ek dink die groot ding wat vir my uitgestaan het van Contagious Christian is die feit dat enige persoon se proses om sy hart vir Jesus te gee, is 'n lang proses. Dit is 'n ketting met lang skakels. En wat ek nooit besef het nie, en ek dink dit is iets wat myself en baie ander Christene weerhou om uit hulle comfortzone te klim en iets te doen, is dat ek het nooit besef, maar God gebruik my as net een skakel in daai lang ketting. Ons almal het 'n sekere hart vir mense om ons. En ons het 'n ding van evangelisasie wat ons dink dat jy moet 'n Angus Buchan wees, of jy moet 'n Billy Graham wees, of jy moet iets wees om evangelisasiewerk te kan doen. Mense dink dat om evangelist te wees is maar om op die straathoek te gaan staan en die evangelie te verkondig en dit skrik mense af. En dit is nie eintlik so nie. Dit is maar vriende te wees met mense om jou wat klaar by jou is en jy gebruik jou persoonlike styl. Jy hoef niks anders te wees as wat jy is nie. God het jou gemaak soos jy is. Dit is my baie interessant geweest, omdat ek nog nooit regtig die vrymoedigheid gehad het om met iemand anders te praat oor om 'n Christen te wees. Ek dink miskien is dit omdat ek dan nog nie so lank, ek dink 'n nou genoeg verhouding het met God om dit te doen nie. Maar hierdie het regtig vir jou 'n bietjie meer net tools gegee om te gebruik. Ek dink dit het my die geleentheid gegee om meer openlik oor my Christendom te praat en te besef dat dit gaan oor woorde en dade en dit help nie ek is net 'n Christen en ek lewe soos 'n Christen en ek sê nooit iets daaroor nie. Maar dit help ook nie ek sê net ek is 'n Christen en ek doen dit nie, ek leef dit nie uit nie. So die mense by die werk spesifiek weet nou dat jy weet ek is 'n Christen en ek sê dit en ek probeer dit uitleef. Die kursus begin, die eerste deel van die video wat hulle vir jou wys is 'n vraag wat hulle vir mense vra, is daar 'n hemel? Wat weet jy van die hemel? En die antwoorde wat daar uitkom was net vir my ongelooflik geweest, want ek is seker daarvan van die mense was al in 'n kerk. En dit het my dadelik laat verstaan dat hierdie kursus gaan nie oor jou persepsie van Christendom nie. Dit gaan oor hoe jy ander mense se persepsie kan verander sodra joune self eers reg is. Well, definitely before you find yourself in conversations or where people say something, but you don't then take advantage of something they've said and actually challenge people, or perhaps say something to draw out that conversation longer. Whereas afterwards, it gave you more confidence to perhaps say the right word to get people to maybe create a conversation. So just to talk about Christianity or talk about Jesus. So. Before you just don't take advantage of situations, whereas now it gives you that confidence. Die kursus gee vir jou geleentheid om net bietjie meer prakties te maak, dit wat jy weet jy moet doen, maar wat jy nie altyd doen op 'n daaglikse basis nie. En ek gee vir jou 'n geleentheid om te besef dat dit is eintlik baie maklik en elkeen van ons kan dit doen. Ons is daar om aansteeklik te wees vir Christus, om God se woord te versprei en al is dit net om 'n sinnetjie hier te laat val of om 'n vraag daar te vra, dit kan verskil maak. Die mees daunting ding in die lewe is amper as jy, ek wil amper sê as mense by die werk sit en ou kom na jou toe en sê vir jou maar wat glo jy regtig? Ek dink baie van ons as Christene gaan dadelik begin backtrack want ons is so bang van gaan ons die regte ding sê? Gaan ons wat gaan gebeur? Gaan ek nou dit, gaan ek nou ergerskade doen? Gaan dit nou wat ook al wees? Maar net daai basiese stap vir stap geloof wat eintlik ons Christendom se basiese geloof is en hoe om dit projektief en maklik oor te dra vir mense deur stories te vertel. Die voorbeeld wat ek net die ander dag gebruik het, is my bestuurder op kantoor en jy weet hulle weet nou al, ek gaan kerk toe, dis daar, I've got Bible study, jy weet so hulle weet, dit is my agtergrond wat ek kan glo. Maar jy weet dit bly nog steeds moeilik om ou te sê, hoorie, wat doen jy? Hoe sien jy dit? En na hierdie kursus het op maandagoggend dan, jy weet die eerste ding wat ons altyd vir mekaar vra is hoe was jou naweek? En jy weet en so het ek ook gevra wat jou naweek en nee sê hulle was by vriende se christening gewees hier saam. Toe dog, nou jy my geleentheid gegee. En ek sê toe, Jessie, David, nou hierdie vriende van jou en so christening, jy weet en so vir julle in die kerke is dit iets wat die ouers ernstig sien of is dit maar net vir meer tradisie, jy weet, is hulle ernstig oor die feit om 'n kind vir ons die Bybelse beginsels groot te maak. En so kon ons 'n hele gesprek toe nou begin en ek kon toe nou weet agterkom, okay, hy gaan nie voltyds kerk toe nie, hy het in die verlede, maar ek weet sy vrou hou nou nie daarvan nie en
maar hy sal dit nog eens oorweeg, en sy dogtertjie was saam, en het gelyk of sy vir die kinderkerk hou in die speel. So, jy weet dit 'n idee weer, kon ek, en dit het my nou weer in 'n posisie geplaas, dat volgende keer kan ek dit nou net weer verder vat, jy weet, so, of ek kan al volgende keer vra, okay, maar wat is dit wat jou vrou afsit van kerk, en dan kan ek weer die volgende keer terugkom en sê, hoorie, maar kyk, dit is eintlik nie so nie, jy weet. So, dit is net nog een voorbeeld. Ja, ek het met 'n seentjie gepraat, nou onlangs eintlik. Hy kom uit 'n baie rowwe agtergrond uit. Gangs is vir hom, dis sy lewe. En ons het gepraat, ek moes raak navorsing gedoen het en ek vra toe vir hom, hy vra toe vir my, maar glo ek dan dat om iemand anders dood te maak is verkeerd? Toe sê ek vir hom, ja, dit is maar reg nie. En toe vra hy vir my, Miss, are you a Christian? Toe sê ek vir hom, ja. Toe sê hy vir my, maar waartoe gaan jy? En toe stel hy vir so belang en dit was my baie erg geweest. En ek dink voor hierdie kursus, so ek dalk gesê, ja nee, ek is 'n Christen en ek sal wag geloof het. Maar toe dink ek, weet jy wat, my storie is mos nou cool. Toe ek by my nuwe werk begin het so laas jaar, my impak mens, ons het net natuurlik daar gaan stap tube toe, weet mos maar 'n nuwe co-worker. En toe praat ons mos sommer 'n bietjie oor, okay, dis nou Kersfeestyd. Weet, wat doen julle vir Kersfees? Vier julle dit? Sulke goed. En dit was eintlik een van die stappe wat ons gedoen het in ons selgroep en nou Contagious Christian is. Jy weet hoe om daai soos 'n algemene ding, soos 'n vakansiedag te gebruik en daai geleentheid gebruik om net om daai onderwerp op te bring. Ek dink wat die kursus doen is dit maak jy wel vir my in elk geval dat soos wat jy dan nou goed in het leer en jy kom soos omdat ons maar die hele tyd by die werk, as jy kom by die werk, jy begin al hoe meer die geleenthede raak sien. So dit is al klaar 'n groot verskil van hoe mens was voor die tyd. So iemand vra 'n vraag en dan begin jy besef, maar dit is 'n vraag wat kan aanleiding gee tot kom ons bespreek godsdienst of kom ons bespreek Christendom. So daar was nou 'n paar geleenthede by die werk wat dit gebeur. En mense besef dat dit nie 'n geval is vir wag vir hierdie groot ding wat moet gebeur nie, maar daar's honderde van hierdie geleenthede wat heeltyd om jou plaasvind. Kyk, dit vat nog steeds 'n element van uit jou comfortzone klim. Dit gaan altyd. Maar dit is, weet jy kan dit beskryf, jy's deel van God se search and rescue mission. En daar is min dinge wat so exciting is om dit te kan doen en te kan sien hoe jy iemand kan lei wat ewigheidswaarde het, wat jy vir ewig gaan dankbaar